Welkom by hierdie episode van Groen Ambulans waar ons praat en gesels oor Ek is jammer, ek is jammer. Okay, nee, so weer. Okay. Jonas. Dit is so mooi oomblik. So mooi oomblik hierdie. Kom luister Groen Ambulans saam met my Pottie vir stories van groot dors en nog groter nadors. People, people. Welkom by hierdie episode van Groen Ambulans waar ons praat oor stories van groot dors en natuurlik ook groot nadors. En vandag is 'n baie spesiale episode, want van julle sal natuurlik agterkom dat hierdie vir julle bekend lyk. En ons is baie bevoorreg om vandag nie een nie, maar twee gaste op die program te hê. En is soos enige klassieke kombinasie: Land Rover en 'n oliekol. Bolip en 'n snor. 'n Brandewyn saam met sy Coke, 'n braaibroodjie natuurlik met chutney. Hulle het al opslag gemaak wêreldwyd. En die mense het eintlik al hulle gedoop as 'n beter kombinasie as Damian de Allende en Jesse Kriel. Dis niemand anders nie as Hammy Rikus. Weet jy, dit is 'n groot voorreg om hier saam met julle te Vriend, kuier vandag. Dis 'n spesiale geleentheid. Ons het vanoggend verloof geraak. Ek meen, wonderlik is dit. Is dit nie hoekom jy hier is nie? Dit is hoekom ek hier is. As daar so mooi liefde bestaan tussen twee aantreklike mans soos julle, dan ek wil, ou moet dit vier en bring dit. Is ek uitgenooi of moet ek Nee, jy's genooi. Is ek genooi? Jy's die best man. Ek wil net iets vra, twee goed. Okay. Hoe het julle in my studio gekom vanoggend en wat gaan hier aan? Waar is ons? Ek verstaan nie, waar is ons sign? Ja, so ons het so 'n paar goed gelos wat nog steeds vir die kijkers kan wys dat dit jou studio is. At least Maar sien hulle nou lyk toe ek praat se stand wat hom regop Wat hou. hom regop hou. En daai is 'n toekenning, is nie 'n groot bottel oopmaker nie, alhoewel ek moet sê hy sal nogal ver kan gaan om 'n lekker bottel oop te maak. Is dit, Pottie, is dit julle YouTube ding van 100 000 subscribers? Ja, geluk. Ja, Hoorie, baie geluk maar met dit, ons hoor. het dit net hiernatoe gestuur omdat ons julle studio gebruik, Rikus, omdat ons jou studio gebruik het, ons maar net dit uitgemaak aan Rikus Nel, maar dit is Ja, eintlik ons wonderlik. in. Ja. Hoorie, baie geluk wel. met dit, hoor. Ja, dit is, ag, ons het maar klein begin en en ons bou dit maar uit en kyk nou maar waartoe gaan dit. Maar ons is baie baie bly dat ons dan op die rug van Rikus se bekendheid kan ry en natuurlik Hammy op joune ook. So ja. Okay, maar ek moet vra, wat het jou aangetrek na Hammy toe? Dit moet die snor wees. Ek bedoel, daar's niemand wat so Ja, mooi daar is snor. baie ander faktore ook. Nog 'n groot geslagsdeel. Ek meen, dit was ook een van hulle. So hy, ek beloof julle nou, ek ken hom van sy matriekjaar af. So daai tyd het ek vir Robbie, kyk, hy ry mos op sy broer se rug, Robbie Wessels, die wat nie geweet het nie. Het ek Is vir Robbie jou broer? Ja, maar hy's aangeneem. So ek is hier. Ek het die bloed. Hy Jy is het die maar bloed. net, ja. Okay. Maar toe het ek vir Robbie in sy orkes gespeel. Daai tyd het ek nog nie op my eie gegaan en weet gesing en so nie. En toe het ek hom ontmoet. En toe het hy al saam met ons begin toer. Dit was dit Love at First Sight. Ja, Love at First Sight. Daai tyd nie 'n snor gehad nie. Hy was vrek stout. Hy is nou nog, maar ek bedoel, daai tyd 'n ander stout as die tipe stout wat hy nou het. Maar so het ons deur die jare toe nadat het ons was hy ook toe deel van die band. Hy het een oggend wakker geword. Hy kan nie 'n instrument speel nie. Maar toe het Robbie besluit dis sy nuwe drummer. Toe gaan koop hy vir hom 'n drumstel. Ek Sê hy, jy speel nou vir my dromme. As ek reg onthou die storie, was dit nie op pad Namibië of 'n Namibië show of 'n Hy het 3 weke voor die Namibië toer. Ek weet nie of daar iets met die ander drummer gebeur het nie, maar toe sê hy nee, hy wil nou hê ek moet dromme speel. Sê ek, maar ek het nog nooit dromme gespeel. Ek kan nie 'n instrument speel nie. En ek ook nie musikaal nie. Ek het rugby, cricket en daai gedoen. Toe sê hy, hy wil hê ek moet dromme speel. Toe het ek een les na Gappie toe gegaan. Ek sweer. Philip. Een les by Gappie gaan en hy het my bietjie so half die basic goedjies gewys en toe het ek begin speel en oefen en toe begin ons net met so 4 songs op toer. 4 songs wat ek nou soos 'n papegaai gaan leer het uit my kop uit. Die een moet hier gaan, One daar en a gaan, two daar en a gaan. three en a Ja, four maar en a one en a useless. two en a three en a Ek meen ek het nie eers daai count ding geken nie. Ek meen. Ek onthou toe nou by in die bos, toe toer ons ou saam toe ek meen daar staan van die grootste A-listers musikante nou daar in die VIP en check vir Robbie en die ou is op die kiet, maar hoor jy, hy kom toe nou flipperig, maar hy steel die show die aand net met sy hoe hy lyk en hoe hy Verstaan? Ja. Hy is dit absolute Hans Wors daar agter die kit. Ek speel Dit- asof ek nou al 30 jaar speel. Maar Gooi. Op die grootste verhoog in die land. Ja, maar dis dit 'n was mooi storie, verskriklik. maar dit ook, ek bedoel, jy het die show gesteel, maar ook as gevolg van gene. Ek bedoel, is een van die G's wat jy nie kan wegsteek nie, is gene. Ja. Die ander is natuurlik geld. Griep. Is ander een wat jy ook nie kan wegsteek nie en 'n groot pens. Geslagsdeel. Ja, Ja, sê hom soos hy is. Ja, Dis ook 'n G. Geslagsdeel, ja. Sorry, maar dis 'n mooi woord. Ja. Moet ek hom wys vir die? Ja, nee, ons kan kyk, hierdie sal laat, ons kan hierdie laat uitsit. Om 12 uur. Ons sit dit op ETV uit. Alright, so toe jy speel in Robbie se orkes. Hammy is toe nou op die potte. Hoe lank speel julle toe nou al saam? Ja, wel, ons het 'n hele Ekskuus, sorry dat ek hom weer optel. Ek sê nou, hoe lank speel julle toe al saam, laat ek net weer. One. Ek wil by Hierdie lekker ding is, ek het gewonder wat se vraag ek vandag gaan moet uitdink om te vra vir hierdie formidabele kombinasie, die burger en die chips, maar ek het nie eens nodig nie, want dinge gebeur net so spontaan. Die lekker ding is, hulle is gewoonlik die ouens wat die vrae vra vir hulle gaste en vandag word hulle nou die Dit is vraag so gevra. lekker om aan hierdie kant te sit en nie regtig te dink nie. Nee, hoorie, laat dit vir julle les wees. Laat dit vir julle les wees. So, jy speel vir Robbie in sy orkes gitaar. Is dit toe net gitaar by daai stadium Man, of ek het so klomp goed? gewissel tussen gitaar en basgitaar. Ek het ook op het voor hy het ek bietjie dromme gespeel, maar ja, ons is toe nou 'n rukkie saam, maar toe's ek uit die orkes. Ek het vir daai tyd het ek vir 'n paar ouens gespeel, Teens en Bok Dozy. en Dozy en al daai manne en so toe het ons 'n ruk mekaar nie gesien nie. Toe begin, jy kan my nou reg help, hulle agentskap Vocal Events, Annerie. En sy het aanvanklik Robbie se besprekings gedoen en toe op 'n tyd was daar die Lorika daar en Rihanna Nel en goed, en toe het my dinge so uitgewerk toe ek nou op my eie gaan. Maar ons het vriende gebly, toe sê ek vir Annerie, alright, ek wil by julle kom. Julle moet my, jy weet, bestuur. En toe sê sy, dis reg, met liefde, ek is nou hulle kunstenaar, maar sy gaan my nie bestuur nie. Ek sê, wie gaan? Sy sê, Hammy, hy het nou net aangesluit by ons. En dan sit vandag 13 jaar later, hy doen nog steeds my bookings. En julle is al, julle sê oor die 20 jaar is julle al vriende. Ons het mekaar leer ken, wel daai 2005. Vyf. Ja, 2005 het ons begin 21 jaar. saam toer en toe 2013 toe begin ek en Andri die agentskap en toe. Hy was eers, het hy dit betwyfel toe hy hoor ek gaan sy besprekings doen. Maar ek kon nie die Man. ek kan dit nie by mekaar sit nie. En het jy, ek bedoel, daai is nou ook, ons praat nou van die klassieke kombinasie, maar dit is ook soos die kunstenaar en sy agent, soos die golfer en sy caddy. Ek bedoel, hy moet Dis presies glo. dat. Yes. En jy sê toe net vir hom, Rikus, ek gaan jou wie waar jy, ek gaan jou Vat daar so. Ja, maar die verskil is ek is sy caddy. Ja. Maar dis nice. Dit werk. So ons het hom ook, die kommissiestruktuur is ook ek vat 85% en hy 15%. Ja. Dit is 'n deal Ons het wat so, werk ek vir het vir almal. hom so 'n kontrak laat teken daar aan die begin. Hy is Vasgeteken. tot Hoor, hy ek's vas, hoor. 75 is, ja. Is hy by my. Ja, en die dag as ek nou afsterwe en goed, dan vat hy weer by my seun. Maak nie saak wat my seun doen nie. Hy kan op die myn werk, hy vat 85% van sy salaris. So ek vat ja, 85% van sy seun se salaris en ek kry sy vrou. Ja, as hy Hoorie, en daai klink vir my albei se wenner. Hoorie, dis fair, voel ek. Nee, Albei dis nie fair nie. Nee, wat? Nee, ag nee, nee, jy is okay. Nee, jy het goed gedoen daar. Ek maar nie daai kontrak. Jy gaan hom ook nie kan opskeer nie, want hy's te dik, né? Nee, Al die die maar wie Jy kan hom nie. Hy's gelaminate. Maar Noem maar daai wie ding. wat sy lekker nou regtig en hy so los gat, as ek dit mag sê, soos wat hy is, en weet Hans Wors wat hy is. So op die kantoor is 'n hele ander mens, maar hy verloor nie sy karakter nie, as ek so kan sê. Mense love hom. So mense boek my weer net om met hom te kan praat oor die foon. Maar hy En so dit professioneel werk. is. Baie professioneel. Hulle sê ook vir my, hoorie, dis die lekkerste agent met wie ons al ooit gewerk. Een van die G's wat jy nie kan wegsteek nie. There you Jy go. kan nie, jy kan Ja, agent Ja. of gestuurder. nie. Ek het nou die dag 'n ou hoor sê by 'n braai. Hy sê daar's die drie V's wat jy altyd moet sorg by 'n braai wat jy moet goed gaar maak. Die een is vis. Die tweede een is vark en die derde een is flippin hoender. Ek sê, maar dit is Is dit nie met 'n F dan nie? Hy sê maar dis eintlik die ander een. Met 'n V. Maar dis die drie wat jy altyd moet sorg dat jy goed gaar maak by 'n braai. Ja, maar ek wil net gou vir jou vra. Jy en Robbie is broers. Het julle 'n sussie of het julle nog boeties en Ons het sissies? vyf kinders. Vyf glo kinders. dit of nie. Vyf kinders. Ek het 'n oudste broer. Hy bly in Kanada. Hy het 'n spitbraai company hier in Pretoria, in Jama Spitbraai, wat hy die mense voed met skaap. En dan het ek twee susters ook. Ja, En ek het met al twee verhouding. My hele familie al. Is jy ernstig? Tipe van 'n verhouding. Ja, en my ma was ook saam gewees op 'n tyd. Ja, ek het hom amper pa genoem al op 'n tyd. Dit sou interessant gewees het. Daai sou interessant gewees het. Van jarelange vriendskap tot nou my stiefpa. Ja, tot my stiefpa. Dit sou lekker gewees het, hoor. Weet jy, maar ek het jou broer wat die spitbraai besigheid, hy stuur nie die skape van Kanada af nie. Hy koop plaaslik. Dit is juis hoekom hy nou so toe gaan het. Ja, hy stuur dit Kanadese van skaap. Kanadese skape. Dit Hoor, is dis dis moer flippe lekker, nice, Hulle hoor. hulle hou langer, bly langer vars omdat dit so koud is. Omdat dit so koud is. Ja. Hulle Dis bly reg. gevries al die pad tot hierso, moerse vet skape. Ja, nice skape, Kanadese hoor. skape. Ja. Okay. Ja. Alright. Nee, dis weird. Hy het so half so strangely enough, al vier die ander kinders is introverte. Ek is die jongste van die vyf. So hulle is Jenny en hulle wil eintlik Robbie insluit eintlik. Is hy eintlik Hy's 'n ook introvert? verskriklike introvert, ja. Ja, hy like dit by sy huis en so hulle my broer, my oudste broer is so introvert dat hy letterlik Kanada toe getrek het om Om nie mense te nie sien wat mense hy te sien ken nie. Dis so ver hy dit vat, ja. Maar het hy toe met 'n skok agtergekom dat daar is toe mense wat bly in Hy het Kanada? besef daar's Hy het daar mense. is Ja, ook maar dit mense. werk toe vir hom uit waar hy kan glad Engels praat. Ja, glad nie. So hy hoef nie te kommunikeer met hulle nie. Ja, net Dis ook hier dis maar die dis ook kommunikasie. die klassieke. So hy het ook daar aangekom en vir hulle gesê hy's stom en doof ook. Hy praat so. So laat niemand met hom moet praat en goed. Ja. En hy Hy kan lieg net vir hulle. Afrikaans vingertaal ook praat. So niemand kan hom verstaan. Daar's drie goed wat hy homself mee kan help daar. Is net yes, no and make it a double. En dan sê That's it, dis al. So hy het so ver gegaan en dan, want ek 'n suster saam wie ek nou vocal events het, Annelie. Ja, Annelie, So ons okay. twee werk nou al baie lank saam. Toe ek het eintlik by haar begin met die agentskap. So sy het Robbie se goed gedoen daai tyd toe sy swanger, toe sy op kraamverlof. Toe vra sy of sal ek 2 maande instaan. En dis eintlik hoe my dinge begin het in die agentskap en ek het 'n ander suster wat in Wellington bly. Ja. Wellington of Wellington, want daar's mos 'n verskil. O ja. So Wellington is in Nieu-Seeland. Daai, okay, so dis Sorry, Wellington daar. Wellington, ja. Wellington is Kaap. Wellington is in die Kaap. Dis reg, Wellington. ja. Ja. Okay. So ek moet vra, jy's Hamilton, is jou So my volnaam is en my Hamilton? tweede naam is Meeding. Meeding. Op sy ID Hamilton Meeding Wessels. So Meeding Wessels. So hy verkies mense moet hom partykeer Lord Hamilton Meeding Wessels Dit klink baie aanspreek. Baie fancy, Engels. Dit hoor. klink amper koninklik, né? Koninklik, dis presies wat dit is. Okay, en is Robbie, is hy dan Robert? Robert Albert. Robert Albert. Hoekom het julle sulke Engelse name? Is iemand Engels in julle, is jou pa of ma Engels? So waar is julle Ekskuus, Want dis dis nou vir my Wessels. ook interessant, so waar is julle oorsprong? Van waar af kom jou voorvader? So ons is eintlik van Brits af. So, 'n Britse. ja, 'n Britse Dis 'n Britse. kolonie. Ja. O, Van die Britse kolonie. Maar okay, julle toe aangehou omdat julle van Brits af kom, het julle toe gedink julle moet Britse Ons name. maar dit so, ons was destyds, dink ek, my voorvaders was in die konsentrasiekamp daar en dit is maar die Engelse ding wat toe nou oorgevat het. Nee, ek weet eintlik nie. So ek het Franny en Robbie het my oupa se name gekry. Franny is Guillaume François Marais En jy jou ouma. Kilo. en Robbie het my ouma se naam. En dan my twee sissies, Tannie Robert. Tannie Robert. Oumie Robert. Nou wie gaan ons kuier hierdie naweek? By Oumie Robert. Oumie Robert. Yay. En dan het my sissies my ouma se name gekry en toe het my pa se oom het langs ons geboer en my pa het gedink hy gaan daai plaas erf as daai oom nie meer daar is nie en toe kry ek sy name. Obviously om gat te kruip by oom Hammy wat langs hom, oom Hamilton Meeting. Hoor jy, terwyl julle nou So julle het eintlik baie naby mekaar, want jy's Rustenburg. Rustenburg, ja. Ja. Dis waar, ja. Britsum en 'n Rustenburger. Britsenburg. Hy In die middel. Soos Jy Midrand. moet hom nie vlak vat nie. Vra 'n bietjie vir hom wie sy oom. Wie is jou oom? Hoorie, baie dankie dat jy vra, Potty. Dis eintlik my pa se oom. So my ouma se broer, oom Mannetjies Roo. Alala. reg. Stuur groete. Hoorie, stuur, ek sal vir Daai hom sê, Mannetjies hoor. Daai Mannetjies Roo. Maar asseblief. Die einste. Ja, Ja, is ek meen genuine. dis eintlik maar ek ry nie op Robbie se rug, ek ry op hom mannetjies. Mannetjies. Ja. Okay. Dis waar die bloed eintlik. Ja. Maar kon een van julle toe nou nie maar Dit die gemaak naam het soos mannetjies gekry het nie in plaas van Ja, jy's eintlik reg. Ek dink nou maar net daaraan, want dit sou dalk miskien, weet, dan iemand dadelik nou Want ek het miskien gemaak in sport ook as ek Maar jy het was. lekker rugby gejol. Ek het ja, ek het bietjie in Kanada gaan rugby speel. Maar ag, as jy in Kanada klub rugby speel, dan speel jy hier eintlik maar half derde liga tipe van 'n rugby. So mag ja, so 'n bietjie rugby gespeel, cricket gespeel. Okay, maar Brits groot geword en toe Nee, ek het nie Brits groot geword nie. Dit was 'n grap. O, is 'n grap. Maar, Nee, dit maar was net 'n julle grap, is man. van die Vrystaat af, is dit? Vrystaat, Kroonstad. Ja, Kroonstad, ja. Kroonstad groot geword en toe het my pa die plaas verloor daar, toe is ons strand toe. Strand toe, dis Ja, hy. so ek's eintlik 'n strand. Oh, So ek het strand. eintlik maar groot geword in die strand. En dis maar waar die maniertjies vandaan kom. Mag ons vra hoe het jou pa die plaas verloor het? Ekskuus, jy Ja, sê dit Sam, so. so ja, ag, hy het maar begin dobbel daai tyd. Nee, ek lieg, ja. So hy het 'n verhouding gehad met die buurman se vrou. Pa, dis 'n grap, hoor. Nee, wat hier kom Nee, dis 'n nee, wat Maar hoekom sê jy nie net toe het julle getrek nou? Hoekom sê jy jou pa die plaas verloor het? Maar ou, 'n boer verkoop nie net sommer sy plaas en trek strand toe nie. Nee, maar Ek meen, hy kan, om wat nou, om want te hy gaan kan gaan snoek pak in die aftree. strand. Hy kan Nee, gaan maar hy aftree. Jy was gaan verig. strand toe. Ek meen, hy was Ja, verig. party ouens gaan tree af. Nee, die droogte het ons maar bietjie Nee, geslaan maak daai sommer tyd. Ja, toe het ek maar strand toe. So nee, ek is maar eintlik 'n strandhond. Strandhond. Ja, Okay. crackling begin drink is daar at 7. En dis nie eers 'n grap nie. Crackling begin drink. R7. Ons het R7 'n bottel crackling R7. betaal daai tyd. Crackling. Want jy na Bergie toe gegaan, gee vir hom R7, dan sê jy gaan koop gou vir my 'n bottel crackling. Ja, 80% van die tyd dan het hulle jou geld gesteel. Dan gaan hy by die agterdeur uit met daai R7 vir jou. Maar ja, gaan crackling drink in die strand en toe nog nooit opgehou nie. Maar Ja. ek moet dit vir jou Ja, jy's hom. Die enigste ding wat verander het, is dis nou net duurder. Dis duurder. Maar ja, maar jy drink dit nog steeds. Weet jy wat kos 'n bottel crackling nou deesdae? Jy met die oortjie. Ja, gesal R45. Ek meen, wie kan dit bekostig? Ja. Goed, Maar duur, ek moet jong. vir jou sê, een ding is jy het nie 'n aksent of iets oorgehou nie. Jy het nie 'n ek of 'n niks van die Kaap. Jy Nee. Nee, want ek was ook maar heeltyd dronk half gewees daar. So dan tel jy nie aksent. Kom die of Vrystaat uit. Jy kan hoor my tong sleep so nou en dan. Nee, ek het hom gelukkig nie toe so toe direk na dit, toe trek ek hiernatoe. Dis toe ek kom. So toe ek 18 is. So wanneer ek getrek, so ek was eintlik maar net 8 jaar in die Kaap. In die Kaap. En toe Okay. toe Daar klaar gemaak ek is met nou al skool oor die en toe 20 hiernatoe. jaar in Pretoria, so ek het Marike se aksent aangeleer. Watter hoërskool was jy? Ek was in Paarl Boys High gewees vir 3 jaar en toe het hulle my geskort daar. En toe is ek Nee, strand iemand toe. het weet jou toe strand het jou toe gekoop. Toe koop strand my. Ja, strand Dis het jou reg. gekoop. Hulle het vir Rugby. Willie laat gaan, vir Willie laat gaan en toe kort hulle 'n ander Nee, bolplayer. Beste besluit wat hulle nog geneem het. Beste, maar, besluit. hulle het twee goeie besluite gemaak. Earl Rose gekoop en vir my gekoop. Ja. Oeh. Ja. Daai is 'n kombinasie. Ja, sy, ja, wel. Ja. Nee, ek en ek bedoel en dit het ook, ek bedoel eintlik wat hulle daardeur bewerkstellig het, is hulle het eintlik toe nou vir Willie net laat harder werk, dat hy toe nou Laat hy op dit die die ding uiteinde sien toe nou Korrek. groot rugby gespeel Presies, het. dit het hom gemotiveer. Toe hy sien daar's 'n beter ou in sy plek in die strand, toe weet hy hy moet homself bewys. Hy moet, ja. Hy het toe al daai fronsie gehad, daai kwaad wat hy ook as hy die hele tyd almal mos hy is hier op die veld. Hy is ons, hulle noem hom ons so half, hy bring bietjie struktuur en hy orden die ouens af. Hy ons altyd so hy Ja. Ja. hy soos die amper soos die sokkerskeieregters. Dis Hulle daai frons het begin toe hy sien hulle koop my. Hulle noem hom die Hammy frons. Jonas, kan ek hierdie daar sit? Die Hammy Lief, frons. man. Okay. Het vrou vir my, wil jy stofie gehad het? Nee, ek is reg, dankie. Ek Mag ons stoof op julle Jy program? kan verseker Is dit? stoof. Ja, ons solank ons net nie 'n gasstoof aan Jan, jy vat hom ook. Maar jy kan ja. Jy trek hom. O, maar hy kap hom met die tong sommer. Dis Ja, nie ja. Hy is so gemaak. old So school. jy weet, jy sal nou weet, want ek meen ons kan jou niks van sport vertel nie, maar jy weet die bomsquad sit met dit. Ernstig. So sweer. toe ons Perth toe was, toe Hier kom die ag stukkies ek weet nou nie of jy weet ek was in Perth saam met die bokke en uit. drie. Nee, maar ja, vertel asseblief, nee, anyway. vertel. Pottie kyk obviously nie ons program as hy dit nie weet. Nee, ek het- ja, thanks, nee, ek het okay. gesien jy was daar. Maar anyway, toe moes ek Dit vir is hulle toe Driekus ook al was, want dit was die Dis rugby korrek. en die En en die ja. fight. Ja. toe moes ek vir hulle drie sleeves oorvat in my tas. Wel, ek sê nou smokkel, maar ek is dan deur met dit. So die Ja, bomsquad, smokkel klink net die bomsquad. verkeerd. Hy moes een sleeve geset het dat hulle hom Maar hulle het so, gevang hulle het die ander een, hy's so rooi, hy's baie sterk. baie sterker soos 'n as Piet hierdie Rooi. ding. Hy is Ja. soos 'n Piet Rooi. So 100% sonder 'n filter. So terwyl die guy, hulle kap hom onder die so soos hy terwyl die game die bomsquad. Ja, nie voor die tyd. Hulle sit in die game op die Sit hulle bench. Wow. Ja. Op die bank terwyl die wedstryd aan die gang is. Kaap hom. Daai dans sê vir my na die tyd is hulle haar stap, dan moet hulle skoonmaak haar, hulle lê hierdie stofie so all over the place. Beloof jou. Ek ons sal nie sulke goed opmaak hier, Pottie. Nee, natuurlik nie. En weet jy wat's nice van die ding nou? So net om die hele gevoel, so dan rol ek nou vir my 'n klein O, en dan kan jy nou old school gaan. klein jointjie, net 'n gewone sigaretjie en dan so dan kry jy die hele gevoel. So jy het jou nikotien in, maar jy trek niks in jou longe in. Dis want hoekom ek's hulle 'n daai klein sportman. pakkertjie daar plak. Dis presies vir dit. Presies dit en dan Hulle dink ook aan alles deesdae. jy ash hom en dan gat jy. Ja, Ja. nip hom net so. Ja, kom ons gaan aan. Praat. Hoorie. Oh nee, ek moet sê ek het nou nie eintlik gedink So jou hele wat se woorde ek gaan inkry vandag nie, want ek het nog nie eintlik baie jou hele dinge klaar. Voorbereiding is by die venster uit. Maar die lekker ding is, ons laat mense dink ons berei voor, maar ons berei eintlik glad nie voor nie. Okay, Rikus, jy Rustenburg, jy's daar gebore, getoer, geskool. Ja, alles. Alles, né? Ja, ek is daar uit toe ek so wat die 20, 21 was. Ja. En ek onthou die storie, jy was op 'n 22. kol baie kort en baie vinnig by 'n myn, het jy daar begin werk en toe het Dozy eintlik toe na iemand het my gesoek, raak né? Hy het gesien, ja. iemand gesoek op keys wat vir keys moes speel. En dis eintlik toe nou maar waar jy maar jy het in 'n musikale huis groot geword, né? Ja, so van kleins af saam my pa in hulle boereorkes gespeel en toe het ek later saam met 'n vriend van my in Rustenburg in die kroeg begin speel en ja, so het ek by Sun City opgeëindig saam met 'n orkes met die naam van Sugarman en dit was nou baie van die ouens sal die ken. Leon, hy speel vir Rian Benadi bass en Martin uit Rustenburg en dis waar Dozy my half raak gesien het en gecheck het ook en my speel 'n paar instrumente en my dadelik gesê jy kom, jy kom môre. Jy begin, ek het nou nog nie bedank by die myn nie. Ek is reguit So jy hulle betaal jou nou nog. Ja, ek kry nou nog. 13de check, Ja. alles. Performance bonus. Performance bonus. Maar moet jy so nou en dan ingaan net vir safety briefings en goed Nee, net om jou net om jou net om jou en kyk het jou medies en goed nog reg is daar by die myn. Nee, so daai was wat 2002, 3 en ja, daai tyd. Ja, dit is 'n lekker tyd. Daar met die skouspelle, dis hoe ek vir ou Jonas ook ontmoet het daai jare. Het was lekker tye. Die jong Henry. Die jong Henry. Opperman. Jong En Henry. ja, ag, van daar af, jy weet, vir teens en die manne begin freelance en toe ek mos nou maar ja, later op my eie. Ja. Maar ek moet net gou 'n bietjie daar stil staan. Ek dink nie mense besef of waardeer die talent wat jy het om soveel verskillende musiekinstrumente te kan speel nie. Ek bedoel, dis een ding, ek bedoel, om te sing en gitaar of 'n basgitaar, maar jy kan, okay, so gitaar kan jy speel, jy kan basgitaar speel. Ek het gehoor dromme voordat Hammy jou uitgeskop het. Ja, Ja. uitgespeel het, ja. Uitgespeel het, uitgespeel het. Ja, Ek bedoel, hy het net daar opgedaag, dis almal dadelik so, nee wat. By die proewe Moet hy. opgedaag. Met die proewe opgedaag, getyp. Derdies. Skop van 'n en my, ja. Sy man, onthou hy het toe nou vars uit die Gappie skool uitgekom, Korrek. die dromskool. Net interessant, ek het daai tyd vir Dewald Dippenaar Ja, ek onthou. gespeel en Ingrid Gappie se vrou, Philip se vrou, was ons agent. En ek het ook by Philip dromlesse gehad. What? En ek onthou die ding wat altyd vir my die mees indrukwekkendste was, boonbehalwe dat hy verskriklik goed speel. Ek bedoel, hy is ongelooflik talentvol op sy dromme. Is net hoe hy Daai myn daai van hare hom. beheer. Ja. Ek bedoel daai en dan maak hy dit so vas. Het hy dit ook vasgemaak as hy vir jou Hy lesse het- gee? Maar jy weet dis 'n Dan klip weet aan, jy dis 'n pruik daai, hoor. Ja. Dis nie sy hare daai nie, ja. Ek dog dit Dis is net- Ingrid se ek hare. dog is So Gappie is eintlik hy leen dit. Hy's Joshua Dorbless. Hy het mooi reg rondom. Joshua Dorbless. Ja, You've got an baie mooi. uncle. Hy het so breë You've got an uncle that plays drums. You got an uncle in the furniture business, Joshua Door. Gappie. Ja. Hoorie. Het jy al gehoor hoe speel hy dromme? Nee. My Nee, maar broer. dit is ek is so onfiks. Nee, ek kan glad Nee, nie. maar nie. ek het jou gesien al. Jy Ek kan, jy maar dit is drom. baie lank terug. Maar hoekom breek jy nie daaroor nie? Ek meen hier sit ek en praat uit en jy Want sê niks. hierdie gaan oor julle. Ek wil Nee, maar oor ons gaan julle die ding breek. draai. Ja. Sit af daai groen ambulanslig. Waar's ons Sit banner? ons banner op laat ek hoor. Maar jy het net 'n bietjie Ons gaan net gou gepot. Ja, ons gaan net hey. gou vir advertensie breek. Ons net nou die ligte hierso. So baie mense besef nie die hoeveelheid musiekinstrumente wat jy kan speel nie. So ek wil net gou by jou seker maak, wat is hulle almal? Dis gitaar, gewone gitaar. Ja, so ek bestel mos maar gitaar is 'n gitaar. Jy kan nou nie sê akoestiek en elektriek en 12 snare, so gitaar. Gitaar. Dan sit basgitaar. Okay, maar basgitaar is in sy eie kategorie, né? Ja, So dis ja, tel as dis tweede een, totaal okay? 'n ander ding. Dromme. Totdat hy my jou uitgeskop het. Ja. Ja. Ja, hy het my by die proewe uitgeskakel. Dan speel ek klavier en orgel. Ek sien dit ook as twee verskillende goed, Ja, dis alhoewel twee, die ja. noot Want dieselfde een is. jy het mos voete ook met die orgel. Ja, ek noem dit nou orgel, maar deesdae se tegnologie is nou sonder daai goed, jy verstaan. Okay. Dis maar als klawer. Want dan speel ek verskriklike vreemde instrumente, maar kom ons begin nou maar by concertina wat mense nou ken en mondfluitjie en banjo, het ek hom genoem al? Ja, nee, jy het nie, ons trek nou al by 9. En mandolien. Mandolien. Ja, so ken jy hom? Dis daai, is dit nie daai romantiese goed wat hulle so Spaanse of Italiaanse, wat is dit? Dis meer Grieks. Is dit Grieks? Maar Ding, daai wat hulle by die troues speel. In Dis hoe country jy is altyd by die troues. Ja, Dans dit. Maar nee, daar's 'n way om hom te Ding, speel in country musiek byvoorbeeld. Is dit baie populêr. Jy sal hom in enige country song sou jy altyd 'n mandolin hoor. Dan speel ek ook 'n pedal steel gitaar, wat ook 'n country instrument Dis daai een wat is. so plat is wat jy so Dis hy, maar baie mense dink dis 'n Hawaiian gitaar, maar dit is nie. So jy het levers by jou voete, 3 die kant, 1 die kant en dan het jy nie levers wat langs jou knie verbygaan, wat jy dan die snare buig met die knie binne, buite, binne, buite en dan bo ook as jy jou voet lig, buig hy nog 'n lever. So dis daai twang klank wat jy in Shania Twain al die kante goed hoor. En dan speel ek ook 'n dobro, dis nog 'n country instrument. Dit is ook 'n 'n dobro. Dobro, ja, is 'n country instrument ook. Kyk, ek noem dit 'n country instrument, maar jy hoor dit deesdae in popmusiek, enige goed sal jy goed hoor. So dit is maar 'n paar vreemde goed wat ek speel. Dan speel ek ook 'n papoose. So hulle noem hom P. Spel hom gas. Ja. Sê dis hy is, met ander woorde, hy is dan pap gespeel. Hoor, maar Ja. speel ons almal nie maar daai ding. So hulle noem hom 'n P A P O O S E, papoose. Papoose. So, ek sal kyk al die goed wat staan hier. Ek kan dit nou. Nee, hier's 'n verskeidenheid van. Maar hoe lyk hy? Hoe lyk hierdie papoose? Hoe lyk So hy? hy's 'n kleiner Is dit ook soos 'n gitaartjie? kleiner weergawe van gitaar, maar met 'n ander tuning. O, Jy sal okay. nou verstaan wat ek bedoel. So ja, kom ek sê die basiese goed wat jy in 'n orkes altyd sien, die speel ek als en dan nou die klomp ek noem dit nou maar vreemde goed. Dis rare goed. Dis nie goed wat jy regtig in Suid-Afrika kry. Ek meen pedalsteel spelers weet ek regtig net van 3 in die land Maar ek moet jou byvoorbeeld. vra, ek bedoel ek het nou vinnig ek wat 13, 14 instrumente omtrent, né? Ek bedoel maar dis nie net van bietjie speel. Ek bedoel daar's baie ouens wat ja, ek kan 2 of 3 instrumente of ek kan weet so ietsie doen net om myself te help, maar jy speel dit op 'n ander vlak. Ek bedoel jy speel dit goed. Mens kan amper sê jy nie amper nie, mens kan sê jy het dit bemeester. Elkeen van daai instrumente het jy bemeester, want om 'n Kerswurm so te speel en 'n papoose of 'n banjo of wat ook al, jy het daai instrumente bemeester. Hoe het jy al daai goed geleer? Ek bedoel jy sê nou net daai staalgitaar, dis omtrent 3 ouens in die land. Waar leer jy om hierdie goed te speel? Het jy jouself Dankie geleer? my vriend. Nee, eerstens dankie. Ek dink van kleins af was ek bevoorreg. My pa is 'n goeie musikant gewees. Hy's vroeër hierdie jaar oorlede, ongelukkig, maar ek was bevoorreg dat baie van daai instrumente in die huis was. Want hy het ook 'n paar gejol, jy weet, soos, Yes. my pa het seker so 3 of 4 instrumente gespeel, maar so die goed was van kleins af daar. As ek in die garage ingeloop het, was daar altyd iets wat ek kon uittrain. Uit die aard van die saak is dit obviously 'n talent wat ek van die Here afgekry het. Ek glo baie mense word seker maar gebore met 'n talent. Baie soos sportsmanne, jy weet, ek dink hulle is gebore om Kom verwys jy na my. Obviously. Okay. So Obviously. So nee, ek was bevoorreg van kleins af om instrumente te hê en weet jy wat was my ding? Ek het nooit 'n instrument neergesit tot ek gevoel het okay, ek kan hom Jy het hom nou onder die knie. Ja, en dan het ek aanbeweeg. Ek het ook verveeld geraak, so as ek nou ek het begin met dromme. Toe ek 4 jaar oud was en toe ek nou half reg kom hier teen 5, 6, toe is ek verveeld met hom en toe begin ek basgitaar speel en so die dinge maar gegaan. So ek was bevoorreg dat ek en as daar nie 'n instrument was in die huis wat ek wou speel, het my pa plan gemaak om vir my een te kry. Maar om jou vraag te antwoord, soos die skaarser goed soos die pedalsteel goed, hier is niemand wat my hier kon leer nie. So ek het die klank gehoor en daai tyd toe ek begin het, was daar ook nie regtig YouTube nie en ek het hom maar so uitgefigure. Ek het obviously net uitgevind hoe stem jy hom en hoe stem jy al die levers en toe het ek op 'n tyd, omdat ek so baie country byvoorbeeld geluister het, het ek hom begin regkry. En maar deesdae met YouTube is dit baie makliker, jy weet, om gou jy weet, jy kry soveel lesse en goed op Ja, iemand wat vir jou wys hoe om het, ja, maar daai tyd, jy weet, toe ek hom nou begin speel het, was daar nou nie vreeslik goed nie. So ja, dis moeilik vir my om te sê hoe het ek dit gedoen, maar ek het op meeste instrumente het ek nie lesse gehad nie. Ja. Weer eens kom terug na een van die G's wat jy nie kan wegsteek nie. Gene, as jy dit het. En dan het jy nou nog 'n mooi stem ook. Ek bedoel, boonbehalwe dat jy Dankie, sing en mense hou van jou musiek. Nog 'n G wat ek groot kop, ek het groot kop. Ek meen, dit is ook daai 5. Dis die grootste G. 5 5-1. 5 G. Ja. Nee, so potty dig, dis moeilik vir my om te sê, jy weet, toe ek my ooit vir toe jol ek nou maar die goed. Jy weet, ek kan nie altyd vir jou beskryf hoe werk dit, maar ja. Nee, maar dis so lekker om dit te hoor, want ek bedoel, vandag het ek die geleentheid om vir julle die vrae te vra en jy kan 'n bietjie daaroor praat, want anders as jy daaroor praat, dan dink mense dis iets wat jy oor brag, maar jy's so nederig en min mense weet dit en min mense waardeer dit. Ek bedoel, mense wat jy nou al gesien het. Ek onthou die dae wat jy vir Dozy gespeel het by die kunstefeeste. Yes, ja. Ek onthou actually vir Hammy waar jy vir Robbie ja, ek onthou dit. Ek bedoel, dis wat sit hier, ek bedoel, dis die daar van toe Beeskraal en wat was daai ander band, man? Ek was 'n groot aanhanger van hulle. Klopjag. Nee, Klopjag. Ek onthou jou al. Ja, die het baie ondersteuners gehad, maar hulle het so aantreklike, die ou wat hulle frontman was so aantreklike ou met so donker baard, het so Het hy nie so ponytail gehad daai tyd? Ponytail. O nee, dit was Sean Manley. Jy dink aan Dit was Sean Manley. Sean Manley. Ek het nou gedog hy was die Sean. Hy het ook al by hulle rekord ook, dink ek. Ja. By ou Sean. Maar ek onthou jou jare al. Jy weet, maar daai tyd het 'n ouma hallo en sulke goed, maar Ja, dit ja, hi, hallo. Ek het dit nooit besef jy is so flippend talentvol soos wat jy is met al die stemme wat jy so daar maak. Toe jy Ek kon dit toe nou nie maak in die musiekbedryf nie. Toe gaan sit ek maar op my eie en toe kom ek agter, hoorie, maar ek moet met iemand Maar kan ek praat. jou vra waar kom daai vandaan? Dit maar net So die stemme, ek is 'n alleenkind. So kom ek begin daar. Dis die eerste beginpunt. So ek moes my maar op 'n manier besig hou. So as ek Cowboys en Crooks gespeel het, was ek die cowboy, die crook, ek was die perd, ek was almal en so en ek was baie in hierdie mannetjies soos Ninja Turtles en al daai figurines soos hulle. En ek onthou altyd as ek met hulle gespeel het, dan hulle moes anders klink. So dan ek bedoel, He-Man kan nou nie dieselfde klink as Ja, as Brak en Jannie. As Brak en Jannie. Ja, kan nou nie, jy weet, hulle daar wie hierdie kabouter het mos 'n ander stem. Ek bedoel, ek mos nou nie dieselfde behalwe ek moet Tannie Magda wat Willie Wally en al daai, Tannie Magda van Biljon wat al die stemme gedoen het. Ek bedoel, die wat nie weet nie, ek bedoel, Willie Wally wat nogal na my hart is, so ek mee groot geword het. Sy het al daai stemme gedoen. Die kouse, Ja, jy's Sarah reg. See Monster, die kraai. Ja, Sy het jy's dit allemaal reg. gedoen. Stories is my lewe. Dit was sy. Kyk hier, onthou ek dit nou nog. Maar Is dit nie jou ma? Nee. Julle het maar net dieselfde talent. Ons het maar net dieselfde talent. Maar ek dink dit het maar daar begin. So en ek was so groot aanhanger van Spies en Plessis. So ek het altyd ek onthou op die mat gesit, gekyk as hulle stories vertel het. Ja, ek ook. En wat my aangetrek het, is Jan Spies se stem daai hoe hy gepraat het en Nico Nel met die halfpad oë en die nou praat hy en die Ja. en net daai karaktereienskappe en ja, gaan ek het dit maar so bietjie begin aanleer Maar en kom ons toe het dit hou- maar uitgebrei. Kom, kan ek jou guns vra? Kom ons hou die gesprek. Kan ons jou vir twak praat nooi een keer? Wag net gou. Hoorie. As 'n Daar's dit gas. nou. Want dan kan ons nou weer lekker met hom oor die goed, want ek wil weet. Maar waaroor gaan ons Kom met praat? En John Henry moet ook sommer saamkom. Wat dink jy? Dit was die daarvan? ooreenkoms, hoor. Dit was die ooreenkoms, dis 'n combo. Ja, maar hulle is 'n couple mos. Ja, ons is ja, nou, ja, ons is Hulle het ook verloof geraak. Ons het ook nou verloof geraak. I just died on your help vir 'n mooi venue waar ons dalk Nee, Ja, want wat- ons wil by hulle gaan shoot. Nee, volgende. venue dit is nie. vir troue. Vir die troue, Nee, ja. die hof. Dis so nice. Oor die hof deesdae. Kap hom maar in die hof. So ou Kos jou moenie ek regtig het kos jou baie minder. Cheap, hoor. En daar's mooi howe. Howe. Daar's mooi howe daar. Mooi hoor. howe. So wat is die straatnaam, noem jy hom 'n stoof? Daai ouetjie, daai kussentjies. Ja, die straatnaam. Die straatnaam. Ja, wat ons maar mag, dis maar tabaksakkie. Ja, nicotine pouches. So dis eintlik nou 'n skoner manier as om die ou manier van wat die mense Pruim. gepruim het. Die pruim het. Dat Ja. was Ja. Ek weet ook nie, ek meen ek dink dit is maar swak vir jou gums en goed. Ek dink daai ding, ja, ek dink. Maar Dit Tog kan nie beter, swak ek wees nie. Dit voel kan nie die beter. bomb squad. Kyk hoe die die bomb squad, kyk hoe wat skram doen hulle. Dit kan nie sleg wees vir jou Wen 'n wêreldbeker met nie. 'n stoof in sy bek. In Weet jy sy wat lekker van die goed, ek MC ook met dit. So ek die goed, ek sit twee in my bek en dan Dan toer jy. te rook. So is baie, julle moet altyd oorgaan met die goed. Rook jy? Nee. Maar begin. Maar kom begin die ding. Nee, ek moet sê ek het die geelsterte geniet in my koshuis daar en 'n band daar. Yes, hoorie. Ja. Ja. Ek weet jy is ook self stout geweest vir 'n garage pie in jou dae. Maar ek het ook 'n geel stertjie gevat op 'n Nee, as ek het 'n geelstert gevat. Ja. Ja. Camel. Ek het begin met 'n Camel. My eerste een was 'n Camel filter. Toe voel ek, ja, hierdie goed is 'n bietjie Ja, maar wild. jy het diep kant En toe slat ek, ja, toe skakel ek oor Camel Lights toe en toe is ek lank op 'n Camel Light. En toe sien ja, en toe in die koshuise daai tyd, ja, universiteitskoshuise was Gulwas was nogal groot. Hulle het baie promos gedoen by die klubhuise. Jy het nie rollies gedoen nie op universiteit nie. Nee, dit was nie, nee, Was hulle daai so het bietjie kom gevat? sigarette. Dan as daai promo karre daar opdaag by die koshuise, dan en jy maak 'n afkondiging, dan almal rook tot die medics. Almal rook net om die promo girls te kom kyk. Ja. Ja, hulle het nog daai tyd promos En jy kon sommer gesien dat die ouens wat hulle het so vinnige stywe arm gerook, jy weet hulle maar net om te rook dat hulle al by die Ja, promo dat hulle by die girls. girls Ja, kan toe was staan. dit, ja, Ghoul was nogal groot daai tyd. Ja, en obviously ou kan nie verkeerd gaan met 'n Piet Blou nie. Piet Rooi was nou natuurlik die willer een. Jy kap 'n ligte een nou, wat rook jy? Ja, ek is al baie jaar op hom. Jo, seker 15 jaar. Kent White, 13 jaar, ja. O, 0.1 mg. Hy's baie ek koop hulle by Dischem. Hey, hierdie ding is sterker. Baie nice. By Dischem, as jy jou voorskrif herhaling gaan Nee, is kry. nice, daai Sal daar goed. nog iets Baie wees, meneer gesond. Nel? Ja, net 'n kaart en Kent asseblief. Ja. Sê ek hoor hierdie goed gesond, ja. Nee, is baie 'n nice. Pakkie Genpain en 'n kaart en Kent asseblief. Dankie. Sekerlik. Nog ietsie? Ja, gee sommer vir ons Jolliver ook asseblief. Ah, sien wat ek daar gedoen het. Okay, so ek wil terugkom by julle pragtige verhouding wat julle het. Julle het baie tyd saam spandeer in bussies, vliegtye, die hele land vol getoer, oor see getoer. En uit die aard van die saak kuier 'n ou nou maar. Kan nogal dink as julle as 'n bende bietjie saam is, dan kan julle nogal blom. En dan die volgende dag dan word 'n ou nou nogal wakker met 'n kop of 'n lyf wat jy eintlik nou nie gedink het jy gaan hê nie, né? Die ou term, jy weet, gisteraand Brad Pitt, vanoggend spierwit, weet ons het hulle almal al gehoor, die Tom Cruise, die Tom Cruise. Hy's nice. Gaan aan ja. met hom. Maar wat is julle beste resep vir 'n babbelas die volgende dag? Wat is die ding wat jy gebruik wat hom uitsort? Wat sal dit vir jou wees, Nee, vir Rikus? my eerlik, ek het nog nooit iets gekry wat hom uitsort nie. Ek het alles getry, maar daar's niks wat werk nie. Niks werk vir babbelas nie. Ek sê julle vandag. Sal jy weer enetjie vat net om weer as jy Ja, sleg daai is voel maar net die om enigste wat eintlik werk. Ja, as ek nou moet kies, dan moet jy maar weer aanval. Haal 'n doring met 'n doring, Doring uit. Ja, As val hy- maar weer aan. Ja. Val hom aan. 'n Jagtrip is dit maar. Ja. Ja. Ou Jackie of 'n Bloody Mary. En vir jou? Hoorie, dankie dat jy vra, Rikus. Jy weet, Hy ken jou ook in die Hoorie, verhouding. en ek sukkel die laaste ruk met babbelasse, hoor. Ek slat nou 40 hierdie jaar. So dit ek hou Jy lyk goed. 3 dae. Dankie, Pottie. Jessie. Ja, dankie. Ja, dis maar die baard. Daar's nog nie eens 'n grys haar in daai baard of niks Nee. nie. As ek kan iets sê wat vir my werk is, lê net doodstil. Dis al wat jy doen. Lê stil. As hy nie weet jy's daar nie, gaan hy ook nie weet Dis jy wat is ek daar nie. dink. Dan gaan hy jou nie aanval. Dis wat ek sê, lê choop stil, hou jou bek Hoorie, maar nou die Lê net dag, en wag. Moenie maar. hoog kontak maak met die babbelas nie. Nou die dag Kyk by weg. Mauritius, toe ek vir jou gegee het die aand voor die tyd toe ons klaar As julle gekry toe al het, reeds op wit brood. Dis ons op wit, so ons het voor ons getrou het op honeymoon gegaan. Het julle geëet En voor kinders gehad. Het julle geëet voor julle gebid het? Nee, hy het my blom gepluk daar. Sorry oor dit. So weet wat het nou daai ding wat ek vir jou gegee het, ICC met 'n, maar dan moet jy onthou. Die ding is ek O, voor jy gaan slaap. Voor jy gaan slaap. O. Die ding ek vergeet. O ja, ek moet sê dit het. So, dis die ding, ek sit die goed mooi vir my Kyk, uit en dan. Daai kyk in jou oë het nou net vir my dit net so mooi vasgevang. Jy so, okay, maar ek vergeet. Dis die ding. Ek kom maar dan bliksem ek die goed van die koffietafeltjie af en dan gaan slaap pas ek uit. Maar as ek daai ding onthou om te vat, ICC 200 met 'n rehydrate en 'n Genpain, twee Genpains. O, ja, Twee gens. Natuurlik werk dit, ja. Die Genpain werk obviously, want jy staan nie op met 'n Nee, maar dis die aand voor die tyd. So jy vat hom dan. Nee, nou, ja, ek bedoel as jy nou klaar gedrink het voor jy gaan slaap, dan drink jy hom. Wat ek bedoel, dan staan jy nie met 'n kopseer op nie. Ja. En Dis daai reg. ding daar werk Jenny nogal vir my. So dis dan die 6de G. Een van die G's. So weet waarmee is hulle Weet jy waarmee is hulle besig? Ja. Ek het dit gehoor. So jou mix byvoorbeeld, wat jy saam brandewyn of whisky, wat ever jou wapen is, weapon of choice is. Jy gaan 'n Genpain O, 'n mix kry. Ja, 'n mix nou begin kry Ja, wat dan dis slim. gooi Wat jy Genpain klaar in het. en klaar in ICC in het, dan gooi jy dit nou as jou mix in plaas van Hoorie, Coke. Hoorie, dit voel ek sê actually vir jou- dan beter. Ek Daar sê vir gaan jou, hierdie wees- farmaseutiese maatskappye raak aan Hulle doen, want daar gaan nou staan Coca-Cola with Genpain and ICC. As jy nou jy koop die bottel so. En ter- En is Dani Rousseau wat dit uitgebring het. En wie wat's ook nice? En Hulle dan kry jy ys saam met dit. En wie wat's ook nice? Nice, in die Outomaties in die ysblokkie. blikkie. Hulle is ook besig om 'n alkoholvrye brandewyn uit te bring, wat ook nice is. Wat Ek nie dink sin dit help maak nie, maar dit ja. Ja, weet nie, dis soos om Hulle sê dit help ook vir babbel. Dit help ook. Okay, jy praat nou van wat ook al jou wapen is. So wat geniet julle? Geniet jy 'n bier ou of 'n Ja, Hou jy maar ek van 'n drink maar vir die gevoel. So jy kan vir my enigiets gee. Ek Hy drink regtig Enigiets. enigiets. Nee, wat? Dit Crackling? wat daar is. Crackling. Ek begin om crackling. En dit daar jy moet iets down Ek ook check, in die ek begin. check hom daar, Maurice. Ek beloof julle. Hy alles wat na die bar is, dan sê hy, okay, gee my nou daai. Het hy Okay, vir hulle ek wil nou gevra? daai. Het hy vir hulle gevra het julle crackling? Hy het alles wat daai bar gebied en sê, okay, ek wil nou daai, volgende drink daai. So die mekaar spul in elk geval. Ek En vir jou, Rikus? al die jare brandewyn, maar ek het hom nou gelos van Maart af. So ek drink nou net whisky, ja. Net whisky. Aggressief geraak. Verloor bietjie gewig. So O, die maar dit is die Coke. Die Coke. Dis ja. die Coke. Ja. Maar die whisky kan ek mos nou maar saam water drink, jy weet. Ja. So ek like 'n Jameson met 'n sparkling water of 'n ding. En dis nou maar waar op ek stiek, ja. En 'n wyntjie, sal julle 'n wyntjie drink glad nie? Ja, ek sal 'n wyntjie, rooi wyntjie. Weer eens. Die Kaap, vir die natuurlik die gevoel. Kaap, Nee, nie goed. net vir die Kaap nie, maar dit as daar net wyn is, drink ek O ja, wyn. ekskuus, in die strand drink hulle nie wyn nie. Ja. Val crackling onder wyn, dis die ding. Jy weet onder wat val crackling. Ja, dit doen Sê seker. nee, ek sal enigiets pottie. Dit wil jy my gee vandag. Is eintlik maar tevrede met min enige iets. Nee, ek is 'n easy customer, hoor. Ja. Okay. Volgende vraag. Wat is jou beste ontbyt vir 'n babbelas? Ja, olierige ding. Hy moet flippin, vir my is dit maar vetterige bacon. Vetterige. Bacon, eiers. Eiers. Met botter in en sulke goed vir my. Vir jou? Ja, so ek Wat sê die atleet? Ek Nee, moet nogal dankie dat jy vra. Sorry, dankie dat jy vra. Ja. Ek waardeer. So ek by KFC bestel ek net 'n bucket, net die velle. So daai ding sort jou So hulle trek die vel van die hoender van die af. hoender af. Hulle maak deep fry daai velle vir my, gooi dit in 'n bucket in. Net die Vreet velle. daai ding vir 4 minute. Voel jy unbelievable, maar na daai 4 minute. Liewe bliksem. Jy 'n gal Nee, dan gaan dit aanval. sleg. Maar daai ek doen dit vir daai 4 minute wat ek regtig goed voel. En dan hier dan ontplof jy, hoor. Ek moet vir jou sê ek het ook nog 'n sagte plekkie vir 'n KFC op sy tyd. Ja. Ek het 'n teorie. Ek sweer KFC het 'n ekstra fan wat hulle daai KFC reuk. Uitpomp. Hulle moet. Daar's twee goed wat jy van die wat hulle sê wat jy van die maan, toe die Amerikaners geland het op die maan. Toe sê hulle daar's twee goed wat jy kan ruik van die maan af. Die eerste een is as die Suid-Afrikaners wors braai, want jy ruik hom ons ver, Ja, en die 100%. tweede ding is KFC. Ja. Want ek sweer hulle pomp daai KFC reuk in om die Hulle mense te doen. lok. Ja, Dit jy ruik hom jy ruik hom. kilometers. Hoor jy, ek ruik 'n KFC en dan, waar is die KFC? Ja. Hy's 200 km hier vanaf. Okay, kom ons ry. En dis die enigste ouens wat dit eintlik al reg gekry het. Jy weet, dit en die boereworsrols by Loftus. Ek meen daai jy's reg. Of Daai by Maar daar het hulle nou nie waaiers. Presleys. Ja, maar daar het hulle nie, hulle het nie elektriese of meganiese waaiers nie. Nee. Hulle het net iemand wat so staan Wat so staan, en waai ja. en dan gaan hy, ja. Nee, En dan jy is kry jy hom. Gaan hy op. 100% reg. Ja. Nee, jy ruik Ek is hom. oortuig daarvan. Ek is oortuig daarvan. Ja, dit is 'n goeie bemarkingsding. Dis 'n goeie ding wat hulle uitgefigure het daar. Dat jy hom kan ruik voor jy hom kan sien. Kyk, en dan die daar van Hatfield Square het niemand dit geruik nie. Jy het net per ongeluk op die hotdog stand afgestrompel. Jy het mos nou Korrek. almal het mos altyd vir mekaar gesê daar, hoorie, ons kry jou bo. Sien jou bo. Want jy almal by drop zone gekry het. Altyd was altyd onder. En as jy nou daar afgekom het met daai momentum, dan het jy daar uitgekom. Almal het so uitgepeel daar uit die square uit. En dis waar die hotdog stands gestaan het. En dan het hulle jou gevang daar. Ja, met En daai so, Dat hulle verskillende gevang, souse. ja. Yes. Onthou jy vetkoekmalhuis? O, yes, vetkoekmalhuis waar jy 'n vetkoek, chicken surprise en 'n fight kry ingesluit. Korrek. 100%. Combo, ja. Sit almal daar buite en eet. En weet wat Ek dink hy incredible? gaan hom nou bymekaar maak. Hy het gesoek vir dit, daai ou. En klik, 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 klik. Breek Nou dit kom maar, uit. nou Dit kom was maar. die entertainingste deel. Was eintlik Jose Garage. Die beste. Ja, was, ja. En almal praat nou nog van Jose Garage. Hoorie, waar kry ek jou? Okay, as jy inkom, as jy in Hatfield, weet jy waar is Jose Garage? Ja. Jose Garage. Maar dis nou nog, en jy weet hy's nou nog oop ook, vetkoekmalhuis. Regtig? Het gister al verby, beloof. Chicken surprise en 'n bak special. Altyd gevat. Ja, Bak special het seker Russians ingehad. Lekker. My Ja, chicken ek het ook van surprise hom. het ook mos, hy het Ek ook het ook hoender van en Hy het ook sulke worsies, hy het hy ook het ook Russians ingehad. worsies ingehad. Ja, dit was maar die geheime wapen dan. Nee, dit was nice. En dan het 'n ou net daar opgedaag, hy wil net petrol ingooi en dan loop hy in 'n fight in. Was dit ooit Jose Garage? Ek dink op 'n Ja, tyd was dit, ja. Dit was op 'n call. Wat was dit? Want ek onthou daar was rugby memorabilia wat Nee, dit binne in die was. garage was. Kan ek jou iets vra? Ja, Ekskuus. dankie, ja. Waar is jou trouring? Wat gaan aan? Nee. Ooh. Ja, shit, Hier is nou moeilikheid. So, ag, ek het eintlik gesê nie, dit gaan nie goed tussen my en Chandray. Is dit? Ja, op die oomblik. Wat het gebeur? Nee, ag, ek Wil gaan jy nie, nie uitpraat ek nie, het ja. op haar verneek. So that's it. Maar wat is haar probleem? Dis wat ek wil probeer. Nee, Wat regtig. is so erg daar? Nee, sy kan regkom. Ja. Nee. So hoekom sy kwaad is, want dis met Sy haar ma. Ja. Dis met haar ma. Weet jy wat? Sy verdien jou nie. Dis presies. Sy verdien Haar jou ma verdien my. Nie sy nie. Ja. Nee, sy ooreageer maar altyd op sulke goed, ja. Ja. Ja, ag nee, Ag, so, gee nee, dit maar hulle is maar sensitief. Hulle is wel. Maar gee dit 'n dag of twee, dan Nee, dan sal dit ook waai maar weer oor. Ja. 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 Ons wat ons Maar dankie dat jy gevra het. Dis ons maar wat ons altyd vir onsself Ek sê mos hy is Suid-Afrika se Will Ferrell. Hy laat my regtig aan hom dink. Hy het sy borshare ook. Ek het geskeer, Het jy hoor, geskeer, vir ja. Mauritius. Vir Mauritius. Ja. Mooi glad, al my hele lyf. O. Ja. Wow. Ja, ek sal vir jou foto stuur Okay. van hier Van die hier, pelvis noem het, af. Ja. Nee, ja. O. Bene is bietjie moeilik, maar tot hier is ek glad. Lyk so 'n geskeerde beer. Tot hier. Ja, hy lyk ook mos maar bietjie groter ook. As hy ou geskeer het. Die kuite. Die kuite. Ja. Lyk baie groot. Hulle vertoon Wat lag jy so dat jy weet? Ja. Jy weet, papi. Okay, so ek moet julle nou vra. Ons praat lekker oor julle stories, maar om nou net gou 'n bietjie ons praat nou- Ernstig te raak. Ernstig. Ons praat nou nogal lekker talk, want hier is mos nou 'n podcast binne in 'n podcast. O, jy's Né? reg. Dis 'n eerste, dis 'n podcast Dis 'n binne in 'n Dis podcast. soos hy wat eendag, hy was so, jy het nou gesê hy was so lief vir pies, toe sê hy hy wil nou 'n pie, hy soek 'n pie binne in 'n pie. Hy wil nou so 'n pie. Pie in 'n pie. Ja. Pie kwadraat. Sorry, Hier is 'n podcast in 'n podcast binne in 'n podcast. Wat is die ding van julle show Twak Praat wat julle verras? Jy kan praat eers. Okay, ek dink nie ons het eintlik nie 'n plan gehad in die begin nie. So ons het letterlik 'n Desember vakansie by Sun City, 'n Januarie voor die jaar weer begin het, het ons gesê kom ons begin 'n podcast. En ons name gedink en Twak Praat het opgekom. En ek dink die hoeveelheid oorseese manne wat inskakel het ons nogal surprise. Ek meen ons omtrent 80% van die comments, manne in Amerika en Australië en Nieu-Seeland en Engeland Wat honger is vir Afrikaans. wat honger is vir Afrikaans en wat vir ons stuur, jy, dit vat hulle terug en dit daai Donderdag aand wat ons show op is, voel hulle genuine weer hulle is terug in Suid-Afrika en die stories en die gaste wat ons op het. So ek dink dit het ons nogal ons het nie dit eintlik verwag nie, maar dis die lekker ding van YouTube. Vra my. Ja, sorry man, wat het jou Hemmie, dankie dat jy vra. Dis 'n plesier. Nee, ek stem saam met hom. Ek dink ook dit was bietjie van 'n gamble met die manier hoe ons dit gedoen het. Ek het nie geweet of dit gaan werk nie, want jy weet, partykeer voor 'n kamera kan 'n ou nie net regtig jouself wees nie. En ons is genuine onsself en veral hy, obviously, hy's net homself. Hy maak regtig wat hy wil, jy weet. So ek was bang vir daai in die begin en op die einde van die dag was dit dis wat dit gemaak werk het. Verstaan jy wat ek sê? So ja, en natuurlik ja, die following wat ons gekry het daar uit die mense, ons ek het nie gedink ons gaan so baie views weet op 'n episode kry, so ja. Nee, ons is bly dit werk. Ons bly mense geniet dit, verstaan? Maar ek dink wat 'n mens ook nie moet onderskat nie, is die egtheid van dit, né? En ek bedoel, mense sien net julle twee wat lekker lag en gesels. Ek bedoel, soos hier, ek het vandag so lekker gelag. Hulle gaan 80% van my audio gaan hulle op plekke moet uitsny, sodat ek gelag. Maar ek dink dit is wat mense aanklank by vind. Ek bedoel, uit die hart van die saak, jy's 'n sanger, jy's 'n kunstenaar, voormalige atleet, Hans veelsidig, Hans Wors. Drumspeler nou en dan, maar dan ook jy weet, 'n mansmodel. Dis maar die En doen baie, ek bedoel, MC goed, Afrikaans is groot en jy weet, baie aangeleenthede. En ek dink mense sien uit die aard van die saak julle altyd in daai hoedanigheid of op 'n verhoog. En ek dink is vir die mense net ook lekker om te sien hoe julle net agter die skerms of net normaal is. Jy weet, Normaal hoe is. julle Ja, dit is so, ja. En dis wat mense ook sien, is die vriendskap. En dis hoekom dit vir ons nogal lekker was om julle albei te kon kry. Ek weet dit was moeilik om julle albei bymekaar te kry op een slag. Ons skedules is besig. Maar obviously Hammy gaan nou deur 'n moeilike tyd. Hy is ook nie nou welkom by die huis nie, so hy het nou besluit om hiernatoe te kom. Ek is welkom by my skoonma, maar nie by my eie huis nie. Hoor jy, nee, Ja, dankie. dit ek regtig, ek wil net vir julle, ja, uit my hart uit dankie sê. Dit is nou regtig lekker om in julle studio te kan sit en dankie dat ons hom kon gebruik vandag en 'n podcast binne 'n podcast, 'n paai binne in 'n paai. Nee, hoor jy, en ons wil net vir julle ook sê dankie, dankie dat julle moeite gedoen het. Dit is vir ons weer lekker om nou weer die kant te sit en Groen Ambulans. Ek meen, alle voorspoed en sterkte met dit. Ek meen, dis incredible. Ek love jou en ek hou van jou as mens en jou content en goed wat jy uitsit. So nee, ek hoop en glo regtig dit gaan die ligte uitskiet vir Nee, julle dankie ook. vir julle. Nee, en ja, en 'n groen ambulans is 'n ding wat, want dis mos eintlik wat mense gewoonlik na verwys het, is nee, maar vat net 'n groen ambulans vir daai regmakertjie. Ja, natuurlik. En dis eintlik maar die idee agter dit is om so net bietjie stories oor te praat en net mense beter te leer ken. Maar okay, ons gaan nie net hier is nie net 'n dankie sê en dan kameras af en dan gaan ons wil dan vir julle ietsie gee. Soengroet. Wow. Ons Ja, soengroet op soengroet. Ja. Ons wil dan vir julle ietsie gee om dankie te sê. Ag, Ek het kyk nou hoe kan nou my net. Sien. Ja, jy kry hierdie nie net by Manne. blomme winkels nie. Daar's 'n Jy kry ai, daar hoorie. by Dankie, blommewinkels kerels. nie. Daar's hy, Rieke. Jessie, baie baie dankie. Nee, want ek sit hoekom met 'n babbelas hier. Kyk nou net. Hoorie, Jy sal dankie dit nie vir glo dit, nie. Pottie. Hoorie, en hierso is 'n Braaitange. lekker Jessie. braaitang. Prima, waar En kry nog ou dit? 'n Jolliver braaitang. In my lewe nog nooit so groot braai. En hy het 'n lekker oopmaker. So as jy nou weer 'n Ag, baie baie oopmaak, kyk, is ook 'n dankie. veelsidige ding hierdie. Laat my dan nou baie aan myself. Dankie. Jou ou bragger. Hoorie, dit is so awesome. Baie baie Julle moes dankie. eintlik vir Rieke so 'n braaitangetjie gegee het. Ja, en vir my die ene. Vra my weer wat help vir babbelas. Ja, Okay, vra weer. Ek wil tog vir julle vra, wat help vir 'n babbelas? Sê jy. Hoorie, is dit Joe Liver? Nee, Jolliver. Dis vir die Joel, dis vir die ja, dis my lewer. Ja, dis Joe Sorry, liver. man. Ja. Al wat Dis werk vir is Jolliver. Is vir die Jolliver. Joel, is vir die Joel en die liver. Ja. Hoorie, dis vrek nice hierdie, hoor. 100% gaan Ja. regtig probeer dit. Ek het al dit werk. Dit werk En 'n regtig. En, maar jy meterlange moet nog steeds braaitang. stil lê. Ja, awesome. En as jy nou daai keer daai dopa van jou vergeet om hom die aand voor die tyd, Dan klap klap hy jy net so net een. klap jy net een van hierdie bulle Okay. die volgende dag. En dit is vir die volgende dag, dis nie die aand voor die tyd nie. Lig uit daai grafiek weer Okay. en dan klim hy weer. Kyk Ag, ons. Ja, bos. Gaan ons ietsie braai nou? Jessie. Hoorie maar nou Jy kan jy praat net. warm vuur maak met die ding. Hæ? Ja. Jy gaan Wat nie se worry. aande kom jou podcast uit? Hy is maar elke aand. O, okay. Wanneer ons hom uitsit, dan is hy maar elke O, hy aand. is Dan mos is hy hy is elke aand. elke aand beskikbaar. Hy is Hoor elke die aand dis beskikbaar. Ja. Ons het Dis dus net daai slim. 7 uur die Ons het aand dus en dan haal net ons 7 hom tot af. 8. Maar julle is net 7 tot 8. Ons moet dit eintlik doen. Dis soos Weet mens dis kan soos hom oop kyk. oplos. Okkie. Ek moet Want julle hoekom is daar 'n Daar is delete julle knop? Hoorie maar, hoe incredible is dit die views wat ons kry net vir daai uur? Dis soos oop kyk Dit tyd. is Onthou net oop ongelooflik. kyk tyd. As jy nie M-Net die kouder gehad het, dan het jy mos oop kyk tyd. Ja, 5 tot 7. 5 tot 7. Oop kyk tyd. So 5 tot 7. Korrek. Ons het 'n 7 tot 8 op 'n donderdag. 7 tot 8 oop Ja, kyk tyd. oop kyktyd. Okay. 7 tot 8 Nee, op 'n baie donderdag. dankie vir Ottie, hierdie. man. dankie vir hierdie, hoor. Dankie vir julle. Ja, was nou lekker. So hoe dit werk is, Ja. ek gaan vir julle hierdie wow, daar Ja, dans 'n ja, ja, bietjie. ja. Ek gaan vir julle hierdie wiel hou en dan kan julle hom spin Okay. en dan gaan ek nou maar vir julle dankie sê in een van hierdie karakters wat ons hier op die wiel het. Jessie. Wat is die groen Die groen een is 'n Spin weer. dis 'n spin weer op, maar dit is eintlik dan so Bos, gaan jy hom so. maar 'n joker. Ek gaan hom so hou. Spin jou hom vir ons. Julle werk so. Hoor jy, jy het nice bearings hier. Julle werk. Hierso. Oor is Nick Mallet. Ja! Nick Mallet. Ah, Nick. Ou Nick. Ag, en dit is nou so in die gees van rugby. Hoorie maar Nick, van wanneer af lyk Nick de Mallet so? Hy het hom oud geword, né? Hoorie, dit wys jy wat afrigting doen, hè. Hy het ook aan Maar was hierdie? Maar wie is hierdie? Nee, dis David Attenborough. Wat is Ja, hy? ja. Nee, David alright. Attenborough. Wat Nick. nou 100 David Attenborough, is hy president van Hy is oor die 200 jaar oud nou. Hy is, jy's reg. Nee, hy het nou 100 geword. O, regtig? Genuine. Hy het regtig 100 geword. David Attenborough is En hy 100. lewe nog. Hy lewe nog, ja, hy lewe nog. Magtig. Hy Ja, maar weet jy hoekom? Sy neus is so krom. Hy blaas sy laaste asem binne in sy bek. Kan nie doodgaan nie. Daai is die beste wat ek al gehoor het. Okay, so wie is dit nou? Is dit nou Nick of is dit Nee, nou kan ons vir David vat? Is dit David? Ja, kom ons vat vir Sir David. David Attenborough. Ja. Okay. Well, some scientists believe that for many, many years of research, they try to find the most suitable combination and pair to make people laugh. And yes, we found them today, here with Hamilton and Rickers. Thank you very much for entertaining people, and may you continue to entertain them for many more years. Ek het trane in my oë. Ek het ook. Dis net omdat Ja, hy wil regtig begin huil. Dankie Hoekom? David, ons Is jy waardeer. bang? Dit was net so mooi. Melle, okay, ons hulle Hy is so tussen die twee. Well, I mean, you guys are probably the most perfect combination that there could be. I mean, people back in the day said, it was Andre Snyman and Johnny van Schalkwyk, but and these days, is it Damien Dell and Jesse Creel? No, it's not. So, as a former Springbok coach, for me, by far the best combination, is Rickers and Hamilton. Because I mean, Rickers, you can really take the ball up front and you can break the defense, and with that pop pass and the speed of Hammy next to you, he can just break the line and score tries. So definitely a winning combination. Human tank. Met trots geborg deur Jolliver, jou groen ambulans. As jy klaar is met die een in jou mond, kan ek ja. Of die. Ja, en as jy klaar is, gee vir Pottie. Julle is Ons eindig hy eindig in eindig jou by my, mond. hy eindig by En sê my. ons vir mense kom baie. Baie, hoorie, julle is regtig bedoel vir mekaar. Ek kan sien hoekom julle so gelukkige paartjie is. Want julle deel alles. Dit is maar regtig ongelooflik om te sien. Daar's so baie huwelike Nee. wat by julle kan leer. Presies. Die moderne Voorbeeld vir die voorbeeld van wat die huwelik kan wees. Ja, maar dit Ons gaan kykers daar buite wat Dalk miskien deur 'n donker tyd gaan in hulle huwelik en ek wil kyk net hier. En die geheim is maar gesonde seks. Dit is maar die geheim. Ons gaan ook ons gaan ook kom ons wees eerlik. Ons gaan ook deur donker tyd. Dit is wat dit is, maar dan sit as hy nie krag gekoop het, opgelaai het, ja. Is dit sy verantwoordelikheid? Dit is my verantwoordelikheid. Okay. Ja. So ek wil ja, so kom ons dalk net gou op daai. So wie wat verantwoordelikheid in julle huishouding? Wie is verantwoordelik vir die kos koop en Nee, alles binne die huis is ek, alles buite die huis. So tuin maak, swembad, Ja, strand optel. strand optel. Okay. Ja, want ek skei buite op. Ek wil nou net sê maar julle het nie honde nie. Ek kan nie. Julle doen dit eintlik dat mense dink julle het honde. Ja. Ons het 'n moerse Rottweiler hier buite. Elke Druk hulle oggend. daar. Maar maak jy ook soos regte honde? Het jy 'n hoekie waar jy as die reuk mos eers daar is dan Nou dan met Minkie. Ons koker jy my lek vir haar toe sy daar kom, ja. Nee, hy gaan mal. Ja, weet jy wat doen hy partykeer as ek in die oggend sit en skei, dan maak hy so. Dan maak hy so dat ek nie daai drol kan uitkry nie. Nou maar toe. So julle kan sien dat ons geweldig goed voorberei. Rekord ons daai goed. Nee, ons gaan nou rekord.